Temen serai baki. Temen serai baki, sami stel nih. Luister dit. Jouw bakkie is nog onderwarmd hier, hè? Ja. Je wat, op die waar die. Hij is verder in die huister is gekover. Dus jouw achterlig is jou als meide die. Ongelukkig niet. Fok. Ja, derde rat het een baie laag, hy drop baie laag in sy reps. Dis weer. Nee, dis selfe wat Mario nou die aand gesê het van die wat hy gery het nou van een van die kliënte van hom. Dus die derde rat is nie baie lekker nie. Nee, derde rat is moer so lang. Is dit? Maar dis net, hy drop baie erg in reps. Jy het nou eindelijk derde rat nodig vir hy spoed. Ja.